Ek wil gou met julle 'n paar skills deel wat ek geleer het as gevolg van DMS. Nou, vir die van julle wat my ken, weet ek het somatologie gaan studeer en dit is niks te doen met 'n rekenaar nie. So dit was vir my baie scary om te dink, oh my word, ek gaan nou iets doen op 'n rekenaar. En ek het vir my ma 'n hele campaign page gebou. So my ma gaan Robben Eiland tot Bloubergstrand swem, dis 7.5 km in die see. En sy doen dit met die doel om geld in te samel vir 'n skooltjie wat autistiese kinders help. En ek het vir haar 'n hele campaign page gebou en ek sê nou vir jou, as iemand vir my 2 jaar terug gesê het, "So nou jy gaan so 'n hele webpage bou," het ek vir jou gelag. Dan het ek vir jou gesê, "Waar begin mens? Hoe doen mens dit?" En hierdie is net een van die skills wat jy leer. So as jy graag jou eie goed eendag wil create, dan is hierdie vir jou. Maar as jy nie weet waar om te begin, wat om te create, hoe om dit te doen nie, dan wil ek graag vir jou die replay aanstuur van vanoggend se webinar. Ons het vir jou presies in Afrikaans gewys hoe jy social media kan monetize as gevolg van digital products wat jy self create en wat jy kry wat jy nie nodig het om te create nie. As jy dit gemis het, comment replay en ek stuur vir jou met liefde deur.